Hierdie week in Diepe Waters word die swembad die speelgrond van geheime, versoekings en groot skokke. Van Juan se gevaarlike speletjies tot Sanet wat weer in haar donker gewoontes terugval. Hou vas, want dit gaan 'n week vol drama wees wat jy nie wil misloop nie. Hey almal, dis Jackie van TV Praatjies en ek bring vir jou die voorskou vir Diepe Waters van Maandag 13 tot 16 Oktober. Kom ons duik in. Maandag 13 Oktober. Gys begin regtig bekommerd raak oor Juan se gedrag en dit voel of dinge net hand uitruk. Intussen span Anja en Carla kragte saam om vir Sanet uit haar depressie te probeer red. Maar die groot talk of the town is die oop dag by die swembad en ons weet waar almal bymekaar kom, kan enigiets gebeur. Dinsdag 14 Oktober. Rousseau wys 'n sagter kant wanneer hy Anja om verskoning wil vra, maar is dit genoeg om die verlede reg te maak? Terselfdertyd gebruik Juan die feit dat Gys nie by die huis is nie tot sy voordeel. En dan klop daar onverwags iemand aan Zelda se deur. Frans, en glo my, sy koms gaan groot opskudding veroorsaak. As jy nog nie ingeteken het nie, doen dit nou en druk daai klokkie sodat jy elke week se voorskoue eerste kry en laat weet my in die kommentaar of jy dink Juan is besig om sy lewe weg te gooi. Woensdag 15 Oktober. Sanet, wat almal so hard probeer beskerm, glip ongelukkig terug na haar ou gewoontes. Iets wat die hele gesin kan ontstel. Iemand daag op om Anja te verras. Ons weet dat Anja gesê dat sy iemand ontmoet het. Dit lyk of Rousseau kompetisie gaan hê. En terwyl almal se lewens omgekeer word, verloor Juan meer as wat hy ooit gedink het hy sou. Donderdag 16 Oktober. Juan probeer dinge regmaak met Nina, maar sal sy hom vergewe? Rousseau raak intussen al hoe meer geïrriteerd met Josh, wat beslis vir vuurwerke gaan sorg. En terwyl die spanning toppunt bereik, hou Zelda en Frans aan met hulle gevaarlike speletjies, wat dalk in hulle gesigte kan ontplof.